Want almal is op soek na meer tyd. En hierdie is die geheim om meer tyd vir jouself uit te koop. Het jy al ooit gehoor mense sê, hoe meer jy insit, hoe meer kry jy uit? En dink jy nie dis dieselfde met as jy welvaart wil skep vir jouself nie? Hoe meer tyd jy kan spandeer aan jou besigheid, aan jou investments, aan jou properties, aan jou werk, of wat ook al jy doen om geld te genereer, hoe meer geld en welvaart gaan jy 10-10-1 vir jouself kan skep. So hoeveel ure werk jy elke dag aan jou welvaart? Werk jy 8 ure 'n dag aan jou rykdom? Bou jy 16 ure 'n dag aan jou welvaart? Of spandeer jy net 4 ure 'n dag om geld te maak? Hoeveel ure dink jy spandeer ek elke dag aan my besighede, eiendomsportefeulje en finansiële welvaart? Wil jy raai? Die antwoord is 424 ure per dag. Nou wonder jy seker wat gaan aan. 424 ure 'n dag. Dis mos onmoontlik. Met my ingenieursfirma het ek 34 mense wat elke dag vir my 8 ure gee. Met my online media company het ek 6 mense wat elke dag vir my 8 ure gee. Met my konstruksiemaatskappy het ek 12 mense wat elke dag vir my 8 ure gee. Met my Millionaire 22 span, jy kry die punt. So as jy alles bymekaar tel, kan jy sien daar is baie ure wat elke dag gededikeer word daaraan om my inkomste en my welvaart te groei. En dit is die geheim om welvaart te bou. Jy kan besighede bou waar jy ander mense intrek om saam met jou die pad na welvaart te stap. En van daar af is die possibilities endless. So ek wil jou weer vra, hoeveel ure spandeer jy elke dag daaraan om jou welvaart te bou? Want almal is op soek na meer tyd. En hierdie is die geheim om meer tyd vir jouself uit te koop.